Outro Dormants, vandag wil ek vir julle vertel van Adam en Eva in die mooi tuin. God het die aarde mooi gemaak, maar daar was nog nie mense wat die lekker reg blomme kon pluk en die heerlike vrugte kon eet nie. God wou graag mense maak wat op hierdie pragtige aarde kon woon en alles geniet wat hy gemaak het. En dan wou hy ook graag met hulle gesels. Ja, grootvou mense op die aarde hê vir wie hy kon lief hê en wat vir hom lief is. Toe dink God: Ek sal die mense anders maak as diere. Hulle sal kan regop staan en hulle sal baas wees oor die aarde en alles wat op is. Hulle sal ook slimmer wees as die diere. God maak toe 'n man en noem hom Adam. En hy laat hom woon in 'n mooi tuin daar baie vrugtebome en riviere is. Dit was seker die mooiste tuin wat daar ooit was. En dit het ook 'n mooi naam gehad, die tuin van Eden. En God wys tot vir Adam, 'n boer, en sê: "Van hierdie boom se vrugte mag jy nooit nooit eet nie. Jy mag die vrugte van die ander bome in die tuin van Eden eet, maar nie van Deburm nie. God was lief vir Adam en hy wou kyk of Adam hom ook regtig liefhet. Adam was gelukkig daar in die mooi tuin, maar soms was hy baie alleen. God was goed vir Adam en sê ek toe: "Ek sal vir hom iemand maak wat my hom pas, wat sy maat sal wees en hom sal help." Toe maak die Here vir hom 'n vrou. Adam was baie bly toe hy 'n vrou van die Here kry. Hy het haar Eva genoem en saam het hulle tot 'n lekker in die tuin van Eden gewoon. Dit was vir Adam lekker om 'n maat te hê. Hy het ook vir Eva die boom gewys waarvan hulle nie mag eet nie. Op 'n dag loop Eva deur die tuin en sy kom by die boom in die middel van die tuin uit. Sy kyk na die vrugte in sinoeierlik sappige like. gelyk en sy wonder hoekom wil die Here nee dat ek en Adam daarvan mag eet nie sy hoor stem wat sê is dit regtig sodat god gesê het dat julle nie van al die bome in die tuin mag eet nie ja for kyk om en sien 'n slang eintlik was dit al die tyd die duiwel wat maak hoe hy 'n slang is Ja sê Eva, van al die vrugte in die tuin mag ons eet. Maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin staan, het God gesê ons mag nie eet nie. Moenie na God luister nie, sê die duiwel. Jy sal sien. As jy daardie vrugte eet, sal jy soos God wees. Eva kyk na die vrugte van die boom en kry vreeslik lust daarvoor. Sy steek haar hand uit blikke vrug en eet. Sy hardop na Adam, gee vir hom ook daarvan. En hy eet ook vrugte van die boom waarvan hulle nie mag eet nie. God, wat alles weet en alles sien, was baie hartseer dat Adam en Eva nie na hom geluister het nie, maar na die duiwel. Hy gaan hulle toe soek. "Waar is julle?" roep God. Adam en Eva kry die agter die boom weg. Hulle voel skaam omdat hulle nie na God geluister het nie. God sê toe vir hulle: "Van nou af mag julle nie langer in die pragtige tuin woon nie en säl julle hart met werk. Sweet so Adam en Eva die pragtige tuin van Eden verloo omdat hulle ongehoorsaam was." Maandag. Al was hulle ongehoorsaam Goot, dit lê nog altyd lief gehad. Vlei dit vlei die stories vandag uit.